Welkom terug, oordenking tyd en woensdag, middel van die week, so dis lekker om weer saam met jou 'n bietjie te kuier na en te kyk na Paulus se briewe. Ons lees saam Romeine 6 vers 4. Hy sê deur die doop is ons saam met hom begrawe as mense wat deel is in sy deel in sy dood. En nou kan ons net soos Christus wat deur 'n heerlike magstaat van die Vader opgewek is, ook 'n totaal nuwe lewe leef. Paulus se woorde vandag is bemoedigend vir my en jou. Hy sê hoorie, ek en jy kan 'n splinternuwe lewe leef wanneer ons werklik sterf van ons ou lewe. Nou dit klink swaar en dit klink hard en ons wil nie met die dood eers geassosieer word nie, ons wil nie daaroor praat nie, maar wat hy hier sê, sterf net die ou lewe. Laat die ou lewe regtig net doodgaan. Elisa, profeet, het ook teruggegaan en hy het sy osse en sy juk en goed gaan brand om te sê hoorie, ek is klaar met daai lewe, ek volg nou God. En dis wat Paulus ook hierso skryf en hy sê, maak klaar met die ou lewe, sterf daarin. Maar wat wonderlik is, Jesus het nie net gesterf nie, hy het opgestaan. En dit beteken is 'n nuwe lewe. Ons almal hou van nuwe goed. En daarom vandag die uitnodiging, wil jy nie 'n nuwe lewe leef nie. Wil jy nie klaar maak van die, met die verlede en vandag splinter net oorbegin nie. Miskien vir die soveelste keer en sê, ek gaan weer oorbegin en ek gaan hierdie ding reg doen. Elke dag van my lewe, sodat ek hierdie verhouding met God kan in bly staan. Kom ek bid saam met jou hoor. Hemelse Vader, dankie vir jy genade om ons ou lewe te kan neerlê. Miskien is ons vandag nog dood in ons finansies, want ons kan dit nog nie vir jy gee nie. Miskien is die persone vandag wat nog dood is in verhoudings, goed wat hulle nie reg gemaak kry nie, hulle kan nie vergewe nie, of hulle word nie vergewe nie. Miskien is ons dood in ons godsdienst, omdat ons gebid het vir iets en het nie gekom nie, en nou voel het vir ons, maar ons is net weer terug waar ons was. Mag ons vandag hierdie ou lewe afsterf. Mag ons dit agterweë laat en opstaan van hierdie stoel af waar ons nou sit en luister, agter 'n rekenaarskerm, op 'n selfoonskerm, waar ook al op 'n TV. Mag ons hier opstaan nuut, lig, vry en weet maar Jesus het al hierdie sondes, al hierdie swaar klaar vir ons kom betaal en ons is vrygekoop daardeur. Dankie vir hierdie verlossing en hierdie vergifnis wat ons op nuut vandag weer beleef. Ek prys U daarvoor in Jesus naam. Amen. Dankie dat jy ingeskakel het vandag en gaan lewe 'n nuwe lewe. Dis goeie nuus. Totsiens.